Hallo vriende en baie welkom by vandag se broodbrokkie. Het jy al ooit in jou lewe voor 'n muur te lande gekom waar jy gedink het, hierdie ding is net te groot vir my. Hier is geen uitweg nie. Dit is juis wanneer die lewe swaar raak dat moedeloos sy kloue in 'n mens inslaan. Jy voel dalk vandag net so. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Lukas 1 vers 37 wat soos volg lees: Niks is vir God onmoontlik nie. Kom ons gaan kyk na die historiese agtergrond van hierdie teks in Lukas. Die engel Gabriël bring 'n reusagtige aankondiging vir Maria. Sy gaan die verlosser in die wêreld bring al is sy 'n maagd. Dit het menslik gesproke heeltemal onmoontlik gelyk. Dit het heeltemal teen die natuurwette ingedruis. Maar reg voor hierdie woorde herinner die engel haar aan haar familielid Elisabeth wat op 'n hoë ouderdom swanger geword het. Maar waarom? Om te bewys dat God nie deur menslike beperkings of natuurwette ingeperk word nie. Wanneer die Bybel sê dat niks vir God onmoontlik is nie, is dit nie maar net nog 'n mooi rympie om ons beter te laat voel nie. Dit is 'n historiese, feitelike realiteit van wie God is. Hy is immers die skepper van die heelal. Die God wat die wêreld uit niks geskep het nie, is dieselfde God wat vandag in jou lewe werk. Menslik gesproke is jou situasie dalk onmoontlik. Die mediese verslag wys geen hoop nie, die bankrekening klop nie of die verhouding is stikkend. Maar jou omstandighede is nie die finale woordvoerder van jou lewe nie. Net God is. Moenie moedeloos raak en handdoek ingooi nie. Waar jou krag en planne eindig, is presies waar God se grootheid begin. Vertrou hom vandag net. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. God se beloftes en krag is onveranderlik. In die lig van die Nuwe Testamentiese konteks beteken onmoontlik dat daar letterlik geen enkele ding bestaan wat buite God se mag is nie. As God 'n belofte gemaak het, het hy die absolute krag om dit uit te voer. Sy almag het geen vervaldatum nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ek vandag voor U kan buig met my hele hart. U weet presies waarom ek op hierdie oomblik moedeloos voel. U ken die dinge in my lewe wat vir my soos onbegaanbare berge lyk. Vandag kies ek om my oë van my probleme af te haal en op U te rig. Ek glo met my hele hart dat niks vir U onmoontlik is nie. Skenk my asseblief U vrede wat alle verstand te bowe gaan en gee my nuwe krag en moed vir hierdie dag. Ek plaas my vrese en my toekoms in U magtige hande. In Jesus naam vra ek dit. Amen.